Nonnie, Nagaap, Nooi, Nadia, Nar, na Noorwe en Nederland om nou haar niggie en neefie te naap. Nadia Nar nooi ons saam na Noorwe. Nadia Nar nooi ook vir Nonna die nonnetjiesuil. Narre hou van alles wat blink en hier in Noorwe sien Nadia Nar die mooiste nagligte van haar hele lewe. Nou toe nou Nadia Nar, dat ek jou darm nou hier ontmoet. Hoor sy Nonnie se niggie hier langs haar op die boomtak. Nadia Nar is nou baie opgewonde. Sy het 'n maat wat ook nuuskierig is en saam met haar die pragtige Noorwe kan bewonder. Ek gaan op 'n nuwe boot vaar, Nonnie se niggie. Kom jy saam? Nou? Vra Nonnie se niggie. Ja, nou. Nou gaan die wind begin waai en dan is dit net niks lekker op daardie boot nie. Nou toe nou. Daar vaar die twee sommer tot by Nederland. Hulle neurie en sing sommer te heerlik terwyl hulle op die boot na Nederland vaar. Nonna Uil vlieg saam. Nadia Nar en Nonnie se niggie kom in Nederland aan, saam met Nonna die uil. Nooit! Hoor hulle 'n bekende stem. Dit is Nonnie. Sy kan nie glo wat sy sien met haar pieringogies nie. Nooit in haar dagtens lewens het sy gedink om haar niggie in Nederland raak te loop nie. Nadia is ook nou opgewonde. Sy wil sommer oorboord spring om vinniger by die oewer uit te kom. Nee, Nadia, die water is nogals koud. As jy nat word, gaan jy nies en nie jou naweek geniet nie. Dit is Nina Naaldekoker. Sy het ook al gehoor dat die nar en nagapies Nederland kom besoek. Sy begroet hulle met 'n rympie. Nou ja, ek sal nooit weer oorweeg om naby koue water te kom nie. Ek moet nog in November 9 vertonings gaan lewer. Nonna die nonnetjiesuil sit op die windmeul en dink net aan al die harde werk wat Nina Naaldekoker nog moet doen. Nadia Nar moet net nou nog 9 vertonings lewer saam met Nina Naaldekoker. Sy nooi haar vriende saam. Ons kom nou, net nadat ons netjies aangetrek is, sê Nonnie se niggie. Ag nee man, ons moet nou dadelik gaan, sê Nonnie se neefie. Niks kom naby my en daardie sirkus nie. Nonnie se neefie kom nader en almal voorspel dat daar 'n noue ontkoming gaan wees. Nee! Jy kan nie op die net klim nie. Nee! Jy kan nie op die paal swaai nie. Nee! Nou het ek net mooi genoeg gehad. Gaan nou uit en ons sal jou nou kom kry, beveel Nadia die nar. Nonna die nonnetjiesuil sit maar net en skud haar kop. Nonnie se neefie Neem sy nartjies en piesang en sing vir Oula se lied vir die gehoor. Nadia Nar het nog nooit so stoute nagapie gesien nie. Hy kniel en kom net betyds daar uit voordat die sekuriteit nader kom. Nonnie se neefie sug en sê: "Ai, toe ek klein was, het ek mos gedink dat my naam Nee is, want my mamma het dit so baie vir my gesê. Maar nou ja, ek sal buite wag, dan kan ons nou huis toe gaan." Nadia Nar en al haar nagapiemaats, Naaldekoker en Nonnie Nonnetjiesuil, besluit om terug te gaan na die bos toe, daar waar hulle hoort. Maats, ons sien jou volgende keer hier waar jy hoort op die Pleasant Memories Education opvoedkundige kindervideo YouTube kanaal. Totsiens, maats!